نمدح يا رجيل يرق يا رجيل Terwijl eerst met die lied zingen, man. Halleluja. Ik hou van hier die lied, prijs je naam, voorschat, halleluja. Hij zei, alles, je eet aan die. Nou vandaag is ons weer voorrecht en een genade kans, halleluja, om een hier kan, halleluja, van Peenkota is, halleluja. Dit is nie een voorrecht, dit is nie een recht, dit is een voorrecht. Prijs die Heere, halleluja, baie het gestaan, wat slaap, en het die weer hierdie dag gesien, die prijs die Heere. Baie het, halleluja, vanochtend werk toe gehad, en het die weer hulle huis gesien, die prijs die Heere, halleluja. Maar dit was deur die genade van die Here, halleluja, dat ons naam weer hier kan is, om te sê wat God se woord sê, prys die Here, halleluja, van die woord soos ek sê, Here, nooit leerig terug na God toe, die prys die Here, halleluja. Vanavond is ons bly en dankbaar van God, halleluja, prys die Here, halleluja, hy is wie hy is, hy is wie hy is, halleluja, prys die naam van die Here, ek wil elke jong mens bemoedig, halleluja, kijk die, halleluja, die is je grapje. Prijs die Heere, die is je jokie. Halleluja, ek sê, halleluja, halleluja, ek wil iets vertel toe die man van God, halleluja, bless het. Toe maak die kennis kei van die man van God, halleluja, toe stuur die Heere God beure uit die bos uit, om die kennis te beslinder, halleluja. Ek sê, halleluja, God, laat hem nie bespot hier, halleluja. God laat jy, jy wil die Heere dien, dan moet jy die Heere dien, joh. Halleluja, jy sê van boutsides, een dag as ek die kan, een dag as ek die kan nie. Prijs jy, hy wil alleen gedien wees. Halleluja, hy wil alleen gedien wees. Nou die Bijbel sê, halleluja, daar is in die vlees, wat is jy, kinders, wees jylle ouers gehoorsaam. Aan die Here, wees jylle ouers gehoorsaam. Aan die Here, want dit is reg, man. Jesus. Daar die kinders in jou, hulle het niks respect. Groot mense meer nie. Niks respect vir hulle ouers meer nie.
Ayan Jai en Sau van Ouwes. Halleluja, niks. Die Bijbel sê kinders sal die ouers opstaan. En vandag kan ons dit sien, man. Ons sien dit dagelijks. Wat gebeur? Kinders het hier, halleluja, kinders het niks, hulle gee nie meer om nie, man. Vandag is die kinders soos groot mense. En die mense vandag soos kinders. Prys die Here, halleluja. Hoekom, halleluja? Want die Bijbel sê, kijk aan het daar. Toen ik nog gewoon roek had, als ik al zie het, daar gewoon iemand groot op bij je, stiek ik het weg. Vandaag is het niet. Hij roept zo openbaar voor groot mensen. Niks respect. En de Bijbel waarschuwt, halleluja. Jesus. Bijbel waarschuwt in Spreuken 20, vers 20. Hoor hier president, is er een woord die wil Israël waarschuwt. Halleluja, ik wil waarschuwt, jong man. Halleluja, jong dochter wil waarschuwt. President, halleluja, Spreuken 20, vers 20. Hij zegt, halleluja, wie zijn vader en zijn moeder vervloekt. Zijn lam gaat een pak donker doen. Een lam gaat een pak donker doen. Jesus. Wie vader en moeder vervloek. Hij ziet mijn ma niet. Hij ziet mijn pa niet. Hij zegt het. Wie kan je? Hij ziet mijn ma niet. Als het niet zijn echte pa niet. Hij praat om een gemeenschap groot te maken. Als jouw pa, man. Jesus. Als hij praat om een gemeenschap groot te maken. En jouw ma was niet daar niet. Als jouw ma. Dan wordt het een vloek. Hij ziet mijn ma niet. Een lam zei bij me. Gaat een pak donker doen. Jesus. Bijbel zegt. Preach wat die Bijbel zegt. Halleluja. Een zinnige dag, man. Wij zijn eer je moeder. En die Heere, man. En die Heere. En die Heere moet het doen. Maar die Heere zet orde aan mensen. Die Heere zet orde aan kinders. Die Heere zet respect aan de mens. Zie Bijbel, man. Bijbel zet de uitorde. Wat zei in Johannes 10, vers 10? Hij zei die dief, het kwam te steel. Ik heb een boes, het is slag, man. Hij wil de kinders doodmaken. Sê waarheid. Hij kan het dood, zie je dat? Ons zien het niet. Halleluja, ons van het niet. Maar die Heere zie, dan koek maar ach. Valt er nog een kind? Valt er nog een kind? Hij was zoveel als meer mensen samen om. Weet jullie, jou was hier gemaakt voor mensen, die man. Die jou was gemaakt voor die duivel en zijn engelen. Maar die mensen, willen ze samen op pad. Jou toe. Van Joshua 24, vers 16, kies dan vandaag. Van wie jullie wat dien, man. Kies vandaag. Van wie jullie wat dienen. Of jullie dien van Baal. Of jullie dien die Heere. Maar jullie moeten een keuze maken. Een keuze maken. Zie? Wil je vandaag prik? Al gaat die dood. En hij gaat dood zonder die Heere. Hij gaat nergens aan. Wat hij zegt gaat aan die. Halleluja. Ik ben zo moe gauw. Dat die song angel around the throne tonight. I'm an angel. Licht, man. Ja, kan je nou? Wat ben je angel? Wat vind hij, man? Wat is die bakkerie? Hij is een angel. We zijn niet verkeerd, man. Hij was genoeg. En hij doet, man. Hij was zo hard. Tot die einde toe. Jullie, man. Yan naman. Je wil even naar een woord. Consider wat ik vanavond zei. Consider. Denk na hoor wat ik vanavond zei, man. En met het eindelijk. Ja, kampioen erop.
demensa niya mo. Oh, harus siya mo tu. Sa siya mo tu. Harus siya mo tu. Sa siya mo tu. Ay! Ibarat yung authority. O siya mo tu kasi. O siya mo tu ni. Kuwate tayo authority. Yes, amen. Ha? Di ba kaya mo tu? Amo, hindi natin duwakat. Talakatibak ang ang-afak split. Sino? Di ba iba sa amo ka sa uwan niya mo? Lima kat po, lima ang bari niya mo. Yeah, amen. Liman! Ha? Di right man, mapandam, alikuwanay! Laset, mapandam, alipusam, pan-abam! Sin! Jesus. Ano sa timersa niya mo? Sa timersa niya mo? Ay! Nakilas niya mo to. Mamay tayo siya yung sa lalati Bible ityong. Sa labagkiyar man. May bagkiyar. Kirya. Siya bagkiyar yan. Ha? O siya bagkiyar yan. Ang lahat ng tup. Ang inapa niya na Jesus. Hallelujah, katabakapnas. Pansona. Et ay sao ni Kamo. Ano yun ako kiyasong fang? Amen. Ang sao man. Ha? Salam ng fang yung. Hallelujah, kalau yobik ka. Pansona kita ka pelik anibara mo. Iba asrik manibara mo. Amen. Uskat hallelujah ala Johannes Praise you, Yara. If you do come, hallelujah. Who come and pick you, help me. Yell, drink down when you have a book. And he's a come 12, who would have been come. And he pick, come 12. Didi man. The Bible says, as a man langarit. As a onion, but a man of langarit. But a still man of langarit the cake. Pastor said, Knox. Ha? Asa oniyo? Karaman! Umlangar de! Come on now. Pagkaksa tayo man Upay kibot! Umlangar! Kaya santualang! Ha? Kaya santualang! Sino na siya ni Bible lima? Kaya ni Johannes Tama, hallelujah! Praise you, Yara! Esfes, al bakal mo fes deta. At bayo, ay hirit ang aspriyak. Et bayo alam kakulu, ni amali. Tarap siya kasi amawat kulu, wat ekprik yung. Yeah. Neto bay amali kakulu, wat Jesus kasi siya bayo, et kakulu. En siya alam niya fes ilan deta, en Jesus siya pa ni Juwada, wat alam kakulu et, asya lang ang may buwat bay. Sip, ako mas lihat terang labut. Asyala ang may buhat ben. Hallelujah. Asyala valak may nasipo. Come on now. Asa, wag mo. Asa ni man sa piniplay. Ni fuert. Asa yan may buhat ben. Talagang valak may nasipo. Na awali buhat na play. Staff yung. Para mahukom, hani buhat, hati na medsa mo. Ha? Kay patak, ang manay tuwi parawods, sa iya sa parawliva, ang pre-epic priest to, at siya lang box. Ha? Alam hindi batas ekprik, alam hindi batas wuri. So, Thomas Allah. Iman, wat wur, as iman, wat dia fraueti. Traut siya. Iman, wat dia na si wur. Ma iman, wat kataudas, as ekbreko, daarom zit er klubes, voetens speeltje ekbrekas, en ekbrekstas, hoe waarom ja, alles vrienden, met die werkers. Jesus. Pastor ekbreko. Ay! Apostel ekbreko. Kiyakan ekbreko. Ay! Oudelang ekbreko. Ay! Woman! Jesus. At ay may buhat play, at ay bahalok, may nasipo. Hallelujah.
Mabuhat man! Come on now. Man nagdiri para once! Man sa iyos na para sa tuwi na para ulino! At sila aposto! Ay kandi! Aposto na si! Ha? Aposto Epriyo ko! Vatsay! Ay! Pastor Epriyo ko! Vati! Ay salam mo bakiyaryo! Envía palay! Envía na yung yes na parautukan! Hallelujah ka sa limo! Palilala keniyo tuwi na parauli! Come on now. Ay! Asay! Ang may buwan blaiman! Jesus. Bayok! May nasipo! Amen. Hallelujah. Isa yung wala pretty! Paitay lima! Ito! Huwag sa buwan! Sino? Yung buwan! At yung buwan pakot! Amen. Woman on the list. Jesus said, praise the Lord. Hallelujah. I say, but it's one. I say, Jesus said, but it's one. But along the khuluet. Asya lang ng buhat play. Back to Bible. Yes. Back to Bible. Back to Bible. Back to Bible. Amen. Bible. Amen. Survival. May nasipo. Jesus. Pastor, South Prometon, wees my hinahaman ng God, ang nagpaibo, at Prometon ka sabot. Pastor Hickman, Apostle Hickman, Jesus. alam siya ng pera, basta, hallelujah, may mga kapikat, may paibo sa Elisuli, ukang siya sa Isu, yung Hickman, Jou lichtman ja. die paibo siya, die paano ba yun, as in Satan, as in Taibo, as in Taibo nog, ayaw. Ha? Ay, basta ni Bakalaw! Ang linaw! Huwag ka maligay! Huwag ka maligay! Opaw lichtja. Ha? Atay balak! Anay buwan play! Atay balak! May nasipo! Come on now. Ha? Nakong na pikilas na ano! Ha? Mas balak! Sa may buwan play man! Mi woord bly ja. Ha? Dus buiten die boer. Lamkau. Al jaren mo ba yun? Ha? Dahil si Yaraman. Met mijn woord bij me. En dan zei hij, dit is Godse woord. Dit is Godse woord. Die Bijbel is Godse woord. Halleluja. Iedereen iets buiten die Bijbel als die Godse woord is. Amen. Godse woord. Godse woord. Wat best 32. Prijs de naam van de Heer Wani. Jesus zei, en jullie zal die waarheid kennen. En die waarheid zal jullie vrij maken. Jullie zal die waarheid kennen. Jullie zal die waarheid kennen. Yes. Zal ons vrij maken. Hallelujah. Huh? Je pastoor kan ook vrij maken. Die waarheid. Die waarheid ja. Jesus zei, ik is die weg. Ik is die waarheid. Ik is die waarheid. Die waarheid zal ons vrij maken. Jesus is die woord. Hij is die waarheid, man. En die lieve ja. Ja. Jesus. Zal je woord die prikkie? Ik ga nooit worden. Alle gaat veel flauws. Moet je luisteren naar Omi. Hij weet niet waar we het praten. Maar je weet waar je net zijn geloof. Om die geloof niet. Hij heeft het gewoon. En het kan wel. Halleluja. En dat hij van het maken op jou. Halleluja. Hij gaat staan aan Lina. Hij gaat tegen de Heer gaat overwijzen. Hij zegt dat elke oor moet horen wat die geest van God te zetten. Halleluja. Dat is een geest van God. Als die woord van God. Halleluja. Amen. Prijs die Heer, man. Zijn met woord bezig. Woord bly ja. Ze dadelijk met discipel. Come on now. Ze uit het woord is. Dan is de discipel van die Bijbel.
Come on now. As dit die Bybel is, dan is dit van die duiwel. Come on now. Ay, wat hy gesê Weet het. jy wat sê? Ah, As die Bybel is, dan is dit van die duiwel. nou so. Hoekom? Die duiwel praat leuns en waarheid. Weet jy nou? Daarom staan die pastore op die preekstoel en hulle praat lieg en waarheid. Huh? Huh? Oh, waarom leer jy? Die duiwel sê maar die Here, hy sê maar God is, we aan hierdie brood, sien hy ken ook, hoekom, weet nie hoekom sê God is hier, so, Jacobus hier, 2 vers 19, hy sê, sy glo dat God hier is, en sy doen goed, hoor jy, die duiwel weet dit, en hy is sitter, Come on now. huh? So die Jesus. duiwel ken, moet nie die duiwel ken nie, hy ken, Hy ken Pieter as jou. hy kom daar vandaan. Die duiwel kan nie my Bybel lei nie. As die duiwel 1/3 van die hemelse engele kan verlei, wat van my en jou? Come on now. Come on now. Huh? Come on now. Moet jy nie om ons gassie, die duiwel kan my niks doen nie. Duiwel het die krag nie. Ah, Jy. come on. Jesus. Sê vir die duiwel, halleluja. Wat sê? Hy is so brillende leeuw. Ay, ay. Hy kyk jou. Hy kyk daar. En hy sê nie waaksaam as hy. Jesus. Ay. Hy skeer jou uit mekaar. Hy speel hier. Ja. Soos 'n brillende leeuw soek na wie hy kan verslind. Hoor jy, op soek na wie hy kan verslind. Daarom sê ek altyd vir die bekeerdes, halleluja, as jy terugval, die duiwel weet hy val terug. Hoor wat sê die Bybel, dan kom hy en kom kyk as sy huis leeg is. Dis nie sy plekkie, maar hy sê homself, hy kom kyk as sy huis leeg is. En as hy kom en hy vind sy huis is leeg, dan bring hy nog 7 saam. Slechter, ja. Slechter. Nou is hy nie meer 7 nie, nou is hy nie meer 1, is hy 8. Ay. Nou kyk as 'n gelowige terugval, hoe slechter raak hy. Kyk hoe hoogster raak hy. Hy het gedrink, toe hy bekeer word, en toe hy weer vallig word, toe drink hy meer wat hy eerste gedrink het. Sê lieg. Daarom moet jy waaksaam is. Hy sê, wees waaksaam en nugter. Nie 'n dronk mens kan nie nugter as jy. Wees waaksaam en nugter. Nugter is. Jy moet waaksaam is. Jy moet kyk jou. Die suster praat nie, dan is my nie. Ja. Suster, kan jy maar jou kamp, jou. Dis is vir 'n skap, die nie. Dis is, Tommy, halleluja. Weet jy hoekom baie manne saam wandel? Van hulle kan nie vir mekaar direk sê wat is verkeerd nie. Van hulle kyk op mekaar se gevoelens. Ay. As die waarheid. Dis 'n gevoelens ding. Hy gaan vir my verlaat. As ek vir hom nog gaan sê wat die Here sê. Verlaat my man. Verlaat my ja. Sê dit. Verlaat. Abraham en Lot se pad het geskei. Ja. Meneer woord ken man. Hoekom hulle soek aan vrouws? Hulle ken nie die woord nie. As die waarheid. Hoe ken dit nie? Alles as hy man sê, soos woord skree, hy man se sent hulle nog eens klaar nie. Hy skree hulle die bank af. Amen. Hulle nog nie klaar gepraat nie. Hy skree hulle amen. Net hy amen. Stem dit saam. Stem dit saam. Ja, as Sy die moet waarheid. voet bly. Die woord bly ja. Sy moet aan die voet bly. Wat sê die Bybel? Die voet is 'n lig, 'n lamp vir my voete. En dit is 'n lig vir my pad. Jesus. Nou sê Dawid, ek het die woord van die Here in my hart gebeere. Dat ek nie ten u sou sondig nie. Sien, jy sal weet wat as jy die woord is altyd weet, kyk ek moet nie tyd doen nie. Ja, amen. Dit is 'n lig vir my pad. Sien,
Daarom dat ek die ongerechtige mense oor my heersie. Psalm 119 vers 133 hy sê, maak my voetstappe vas in u woord. Laat geen ongerechtigheid oor my heersie. Amen. Ek laat 'n baas oor my heers. Ek het my oor my heersie, jong. Ek hou nie my money, jong. Ek sê my sê. Wat reg is, as reg voor die Here. Prys die Here, halleluja. Ons is die krant en steeds wat moet gesê, ons is God se kinders, jong. Amen. God se kinders. En as jy God se kinders het, jou paat alles. Halleluja. Daai man weet nie, hoekom as hy daar gesit, halleluja, om vir jou te voorsien nie. Ja. God, halleluja, as die een wat voorsien. Amen. Bly in die woord. Bly in die woord. Bly in die woord. Don't compromise, ja. Die tweede man, ek het ook die man, en ek sê, Here, wat wil hy my sê? Hy sê, as hy aan my woord bly, is hy waarlik my discipel. Amen. En sê, as hy uit my woord uit as hy nie my discipel nie. Jesus. Sê, Ja, amen. daarom bid ek nie na dooies nie. En laat die dooies jy my praat nie. Ai. Allemaal die goede gebeur in die kerk. Bybel sê die dood weet niks. Weet niks. Niks, Die ja. dood is, hy weet niks. Weet hy ook wat hy sê, ek het my ma gesien. Hy sê lig. Gestaan het my antie van my kom word. Ek het haar gesien. Die Bybel praat van familiegeeste. Ja, Wat 'n amen. gees wat elke dag saam jou loop. Wat hom voltooi, voltooi, die dag as hy nie meer daar is, dan voltooi hy vir ons jou. Is die waarheid? Nou sê hulle, ek het gisteraan my ma gesien, sy het my 'n boodskap gebring. Hy sê lieg man. Waar het die dooie boodskap? Ai. Dood weet niks. Jesus. Daarom sê hy, 'n mens is bepaal om eenmaal te lewe. En eenmaal te sterwe. En daarna die oordeel. Come on now. Hy kan nie terugkom en by niemand te waarsku nie. Moet ek dit wys? Die selfs skrif aan Lukas, toe die ryk sterwe Lazarus, toe stuur hy die met 'n plie, die plie man, die ryk man plie by Abraham, stuur maar net vir Lazarus, om sy vinger in die water te druk, om my tong te verkoel, want ek is smarte. Wat vraag die ryk man? Hy vraag, kan ek maar niet teruggaan, om my broers te waarsku nie? Wat die antwoord van vader Abraham? Daar is profete. Daar is dienaars. As hulle nie na ons gaan hoor nie, hoe gaan hulle nog hoor van iemand wat die dood is? Jesus. Ons wat lieve, wat die waarheid praat, hoe gaan hulle nog glo van iemand wat dood is? Ai, suwa. Als ik mijn voet bly, dan ga ik bij die voet. Ik heb die voet te stap. Ik kan nou niet dat gepreek, maar ik wil u aanmoedigen vandaag. Halleluja, hij zegt, fight, the good fight. Fight. Nou, aan die fight, kijk je, dan slaat hij jou, dan gaat hij jou. Hij staat zich alles jou. Kijk je, hij slaat hij jou. Halleluja, als kan alle van jou slaat, hij is goed. Nou gaat hij, dat is die fight, the good fight, the fight. Yes, hallelujah. Dit is een boxing match. Dan moet je moed opgenieten. Fight the good fight. A fight. Lay hoog aan eternal life. Grijp die naar een lieve man. Moet je worry van een familielid. Moet je worry van een pa en een man. Halleluja. Halleluja. Grijp, halleluja. Die eeuwige lieve man. Come on now. Pa kan niet in de hand komen. Halleluja staan. Door de hoofd gaat er ook zeggen, roep voor maat. Ja. Roep voor paard. Staan maar aan, joh. Met rood tranen.
na mabit hoe liewe jy kan. Ay! Ha? Gelamaak ek het dan net so lang gesê, nie net een wat het doen nie. As maar goedkeuring gee, dat joh, haar sien aan ander kant stiek. Met een mes, ek maak een voorbeeld. Moet nie sien nie alleen gedood word, is die Bijbel. Moet nie maar gedood word. Die Bijbel sê in Romeine 1, en dan is 32. Amen. Daarom, halleluja, moet ons om ons kinders waarsku. Jesus. Kyk die ding wat jy doen is verkeerd, joh. Is verkeerd, joh. Dan wat jy doen is regie. Ja. Het gaat op een verkeerde plek brengen. Ja. Dan moet je aanspreken, man. Maar Amen. als je niet kan aanspreken, dan je kennis echt. Ja. Weet je, apa yang kia komen? Sila kita kaya dan pakai tu yung mana? Kung may mahal tayo siya, na kung ay alkalog maskin, na di kaalala mas kilo lekker voor ons na kung may mahal yan mo naman, vijs pa tayo siya pini. Ha? Ang muda. Vijs pa ha? Tayo siya pini, vijs pa. Bakira liya. Bakira liya. Jesus. Als je in mijn voet blijft, je kunt leren. Ze trainen het zal op de wijze je doet. Maak hem groot in de wezen van die Heer. Hoe zal je dat uit doen niet? Ay, suba. Zal je dat uit doen niet? Kijk op een zondagochtend, hoe alle die kennis, die buiten, kijk waar, maar die niet meer die kennis kijkt doen niet. Ha? Maar dan nou het zo is, in een party, als je gaan daar toe. Zie? Jesus. Ze meer een Godse woord. Godse woord is even. Daarom die mensen haat Godse woord. Ay, suba. Want die woord is te hard. Woord gaat in jou vol. Waar zij je schijf wil trekken, gaan ze niet schijf trekken. Waar zij nog een glaasje wil drinken, gaan ze niet een glaasje drinken. Amen. Waar zij nog een tweede stuk vlees wil hebben, gaan ze niet een tweede stuk vlees hebben. Ja. Ha? Jesus. Kan je? Kania. Ha? Godse woord. Amen. Dus gaat die naar mensen van. Als zij in mijn voet blijft, het is waarlijk mijn discipel. Hallelujah. Wat wil u is vanavond? Ik is graag gepreekt. Wil u Godse discipel is? Of wat die duivelse discipel is? En die Bijbel sê, julle doen die werke van julle vader, die Satan. En die begeerlikheid, die wil julle hê. Julle wil het doen. Soms ja, as jy altyd wat die duivel die mens gebruik, daar is 'n skrif in Jakobus dat hy sê, mense word weggelok deur hulle eie lustigheid. Julle eie lustigheid, julle eie begeerlikheid. Abraham is aan mekaar die duivel, o, is die duivel. Sê aan mekaar die duivel die moeder, jou eie ding. Die duivel tempt jou man het, maar het is vir jou om die tempt, halleluja, te weerstaan. Ja, amen. Duivel sit daar die glasie, of iemand sit daar die glasie, duivel, wat is jy op my gaan? Maar het is op toe jou, om die glasie te vat. Die duivel sit die glasie in jou aan nie. Ja, amen. So namelijk ons aanmoedig, ons gaan een kring maak. Ons klaar gepreek. As jy in my woord bly. As jy in my woord bly. En dit is wat ek doen, joh. Ek sal vir enigene verwys, gaan Bybel toe. As jy enige iets wil weet, wat vandag sy lewe beteken, is in die Bybel. Alles is in die Bybel. As jy wil weet, halleluja, van halleluja, oor oorlog, die Bybel sê, ons sal hoor van oorlog en roemers van oorlog, dit is geskrywe in die Bybel. Jesus. Die Bybel het gesê, halleluja, en daar sal pestsiekte oorlog in die wêreld is, halleluja, COVID is 'n pestsiekte wat oorlog is, as jy wil weet wat gebeur vandag, kyk in die Bybel. Amen. Alles is in die Bybel. So vandag, halleluja, het is klaar, halleluja. Wat enige een vandaan, wat voel, halleluja, dat die Here met hom
om na gepraat het, gaan die vandaan kom prys die Here. U voel halleluja, u is nog nie disipel van Jesus, die prys die naam van die Here, kan nie vandaan kom. Want as jy in my woord bly, want die Bybel sê, klein en groot gaat voor God staan. En dan gaan boeke geopen word. En hy sê halleluja, die boek van die lewe gaat geopen word. En hy sê halleluja, in die laaste vers, ek dink het in vers 15, hy sê, en as dit bevind is, dat iemand sy naam nie opgeskryf is in die boek van die lewe nie, is hy sekerlik aan die poel van vuur verweer. Hy is sekerlik jou toe. Hoor jy, sekerlik. Hoor wat sê die Bybel, dit is die tweede dood. En baie mense sê, ek is een dood skuldig. Jou lichaam is miskien een dood skuldig. Maar jou siel gaat gepanis word. Hy sê, daar sal geweenis en een knes van tanden. Ja. Het ek man het geluister. Tot hy broeder aan, hy boodskap, geperken, aan. Hy is die dag van spit. So na, as hy enig een is, u wil hê vir die punt, dan kan die kom prys die Here.